Hulle is hier. Sy kom. Surprise! Alles net vir jou mommy to be. Dankie. Oh, dat is sy. Speech? Dankie dat julle allemaal nou hier is. Oh, baba. Het is baie symbolies vir die swarts familie. Symbolies van 'n nuwe begin. En ek is seker julle is allemaal net so opgewonde soos wat ek is. Daai klein rakkertjie moet nou kom. Maar ek moet beek. Julle is allemaal hier onder valse voorwendsels. Want ons het 'n baie groot verrassing vir julle. Bam. Julle is allemaal eintlik hier om uit te vind wat die baba se geslag is. Nee, Gys, ek het vir jou gesê ek verkies om nie te weet nie. Ag, nonsens, kyk om jou, dis familie en vriende wat baie lief is vir jou en vir die baba. Nee, Gys. Dis die perfekte manier om uit te vind. Asseblief, Gys. Ja, wag. 1, 2, 3. Oh. Dis 'n seentjie. Gys. Bekkie.